Is dit nie wonderlik om weer so saam te kan verkeer en u sit voor die televisie en ek sit hier met die wonderlike woord van die Here en ek is so opgewonde oor die nuwe reeks waarmee ons gaan begin en hierdie reeks gaan oor die belangrike aspek van ons geloof. En om daarby uit te kom gaan ons na die vader van die gelowiges Abraham wat genoem word die vader van die gelowiges so Ek wil myself so van hoofstuk 12 tot en met vers 5 en hoofstuk 25 van Genesis gaan lees en dis die gedeelte wat ons met jou gaan behandel wat handel oor die geloofslewe van Abraham. Alles word saamgevat. Hierdie geloofslewe van Abraham word saamgevat in Hebreërs, gee vir jou brood uit die Bybel uit Hebreërs hoofstuk 11 verse 8 en vers 9 wat daar staan deur die geloof Het Abram, hy het Abraham toe geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang en hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. Deur die geloof het hy as vreemdeling gaan woon in die land van belofte, soos in 'n vreemde land en in tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte. So hier beskryf dit 'n wonderlike gedeelte, die geloofslewe van Abraham. En nou is daar iets wat jy moet verstaan. En dit sal vir jou 'n wêreldse waarhede oopbreek. As jy Genesis gaan lees hoofstuk 1 tot en tot en met vers 11. Waaroor gaan hoofstuk 1 tot en met vers 11 van Genesis? Dit gaan oor die skepping, dit gaan oor die mens en dit gaan oor die sondeval, dit gaan oor Noag, dit gaan oor die toring van Babel, Kain en Abel, soveel wonderlike waarhede, maar het jy geweet? Hoofstuk 1 tot 11 beskryf wat 2000 jaar van die menslike geskiedenis. En nou kom ons Abraham het vir 100 jaar in die geloof gelewe. Van hoofstuk 12 tot tot en met hoofstuk 25 beskryf 'n 100 jaar. Wat sê dit vir jou en vir my? Dit sê vir jou en vir my dat God beskou hierdie aspek van geloof. 'n Mense geloofslewe so belangrik dat hy Abraham se lewe wat jy onthou nou hy is die vader van die gelowiges. Dis waar die geloof begin het en uit sy lewe uit is daar vir jou en vir my baie lesse om te leer. So, ons gaan kyk na hoofstuk 12 tot en met hoofstuk 25 en soos wat die Here ons toelaat en ons vergun gaan ons kyk gaan na seker so 14 boodskappe 12 wat dit ook al soos wat die Here vir ons lei gaan ons uit hierdie gedeelte met jou praat oor die geloofslewe van Abraham om vir jou en vir my te wys wat en hoe moet ons volgens die geloof lewe. En as ek kyk na Abraham se lewe, so ons gaan nou eers begin by hoofstuk 12. Ons moet daar begin as die inleiding. Dit begin tog iewers te My eerste tree in die geloof begin iewers in my lewe. En daarvoor is hoofstuk 12 daar want Abraham se geloofslewe het ook iewers begin. Onthou nou. Abraham was 'n suksesvolle man. Hy was 'n ryk man. Hy se familie, almal was gelukkig geweest. Hy het 'n pragtige vrou gehad. Hy het seker 'n wonderlike toekoms gehad. Maar Abraham moes die eerste tree in geloof gee. Toe God na hom toe kom en met hom praat. So, hoofstuk 12 vers 1 tot 8 beskrywe die eerste tree van Abraham se geloofslewe van die gehoorsaamheid van Abraham. Dan gebeur daar in vers 9 gebeur daar iets. En dan sien ons hoe Abraham ongehoorsaam geraak het. Dit beteken nie hy het weer verlore gegaan nie. Dit beteken hy was ongered nie. Dit beteken net Abraham was nie gehoorsaam nie en nou word hierdie gedeelte vir jou en vir my opgeteken om vir jou en vir my te wys as 'n waarskuwing. Hoe maklik is dit? om ongehoorsaam te wees nadat ek die eerste tree gegee het. Maar dit gaan ook vir jou help op jou pad vorentoe in jou geloofslewe. So ons kyk na die eerste gedeelte en dit is die eerste tree van Abraham is tree van gehoorsaamheid. Genesis 12 vers 1 staan daar en die Here het aan Abraham gesê: "Gaan jy uit jou land uit." Waar begin dit alles? My geloof begin waar God met my praat en my kom roep. Jy sien God kom nie en jy moet dit baie mooi verstaan. Die Here kom nie en hy gryp een persoon en nog 'n persoon en daar iewers te op 'n plek omhaal hy nog 'n persoon en hy sê ek wil jou en jou en jou en jou in my koninkryk hê nie. God kom en hy praat met die mens. En as hy met die mens praat met die mens, luister en doen wat God sê. Hier kom die Here en hy praat met Abraham en hy roep hom en hy sê Abraham, ek wil hê jy moet agter my aankom. Dis die eerste tree van Abraham se geloofslewe. En so moet ek en jy in die geloof gaan want hoor wat sê die woord van die Here, brood uit die Bybel. Hebreërs 11 vers 6 Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner van die wat hom soek Nou vra ek vir u is dit maklik Is dit maklik vir jou en vir my om ja te sê vir die Here Hoor wat sê die Here vir ons in Genesis 12:1 ons gaan terug na Abraham toe. Hoor wat sê hy vir Abraham? Hy sê: "Gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys en ek sal jou 'n groot nasie maak." So, Abraham, jy moet kies. Dit lê by keuses. God sê draai om, volg my, doen wat ek vir jou sê. Maar, dit gaan jou prys kos. Dit gaan jou kos, jou familie en jou land en al daai mense om dit te verlaat. Ek gee vir jou brood uit die Bybel uit. Ons gaan na Matteus 10 vers 37 tot en met vers 39. Dan sê die Here, "Wie vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie, en wie seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie." En wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, sê hy weer, is my nie waardig nie. Vers 39. Wie sy lewe vind, sal dit verloor en wie sy lewe verloor om verloor om my ontwil, sal dit ontvang. Ek lees 'n bord, op 'n bord hier in Pretoria, van 'n bekende kerk, ek wil nie die naam noem nie, maar groot op daardie bord staan en dit het, het my geruk. Daar staan op daardie bord: Don't consider the cost. Think about the reward as jy Jesus aanneem. Vriende, niemand sal by die Here uitkom as hy nie die koste bereken nie. Hier sien ons dat Abraham moes 'n keuse maak. Hy het die koste bereken om te sê ek moet vader, moeder, huis en alles moet ek verlaat. As ek op 'n punt gaan kom dat ek maar net Jesus gaan aanneem sodat ek hemel toe gaan en ek het nie die koste bereken hier op die aarde nie wil ek vir jou sê en ek wil jy moet mooi luister en ek sê dit in liefde dan kan jy nie gered wees nie want dit het Jesus sy lewe gekos dit het hom sy alles gekos wat het dit jou gekos om Jesus aan te neem 'n prys wat ek moet betaal U sien daarom Lees ek ook in die woord van die Here. Ons moet die ander kant sien. Ons moet sien wat sê die Here. As die Here vir ons sê in Genesis 12 daarna, dis die wonderlike waarheid. Die Here sê eers bereken die koste. En as ek die koste bereken, dan sê die Here maar saam moet dit gee hy vir my baie meer. Hy sal my seën. Vers 2 en 3 van Genesis 12 en ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees en ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek en en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën wees. Dis die wat die Here in sy woord vir ons sê. See. Die seënings van die Here. Dit wat hy vir my gee, kyk na nou die volk Israel kyk hoe hulle vermeerder. Kyk tot vandag toe hoe die Here se hand oor die volk Israel is. Die belofte aan Abraham het waar geword. Nou wil ek hê ek en jy moet gaan kyk na Lukas 18 vers 29 en vers 30 as die Here vir ons in daardie gedeelte sê wat hy vir jou en vir my gee. Brood uit die Bybel. Lukas 18 vers 29 en 30 en hy sê vir hulle Voorwaar ek sê vir julle daar is niemand wat huis of ouers of broers of vrou of kinders verlaat het ter wille van die koninkryk van God wat nie baie maal soveel in hierdie lewe sal ontvang nie en die ewige lewe in die ewe wat kom. Wat sê dit? God sê. Daar is soveel seëning ingesluit wanneer ek die koste bereken en ek die keuse maak. Maar as jy nou Genesis 12 vers 4 gaan lees, dan sal jy daar lees dat Abram het weggetrek. Met ander woorde, geloof is nie iets passiefs nie. Geloof is nie om agteroor te, te sit en sê, let go and let God have his wonderful way nie. Daar is mense wat agteroor sit en sê: "Ag nee, want die Here het my uitverkies of het hy my hy het my nie uitverkies nie." So dit hang nie van my af of ek die Here wil volg of ek hom nie wil volg nie en of ek 'n kind van hom wil word of nie. Nee, vriende. Kan ek vir julle een teks vers aanhaal? Johannes 1:12 sê: "Maar almal wat hom aangeneem het, 'n bewusstellike daad, almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word aan hulle wat in sy naam glo." So dit sê vir jou en vir my geloof is nie passief nie. Nou wat was die gevolge? Wat was die gevolge van Abraham se besluit? Ek neem vir jou na Genesis 12 vers 5. Brood uit die Bybel. Kom ons lees dit saam. Wat sê vers 5 van Genesis 12? Ek net my bril op my kop kry. Hy sê en Abraham het Sara hier sy vrou en Lot sy broers kind geneem en al hulle besittings wat by mekaar gemaak en slawe wat in in Haran verwerf het en hulle het uitgetrek om na die land Kanaan te gaan en in die land Kanaan gekom. Wat sê dit? Weet jy as ek hierdie geloofsstap neem, wanneer ek die 'n keuse vir die Here maak, weet jy wat gebeur? Dit beïnvloed die mense rondom my. Dit het 'n geweldige invloed op my huis op my familie op my kind op my vrou hier lees ek dat hy het Sara gevat hy het sy slawe gevat hy het Lot gevat die hele Lot as gevolg van die keuse wat Abraham gemaak het en nou lees ons in vers 6 hoor wat sê vers 6 en Abraham het deur die land getrek na die plek Siechem wat doen hy hy kyk vorentoe Lukas 9 vers 62 sê Wie s'e hand in die ploeg slaan en agtertoe kyk is nie werd om die koninkryk van God in te gaan nie. En nou sê Hebreërs 12 vers 1 en vers 2. Ek gee vir jou brood uit die Bybel uit. As ons in Hebreërs 12 vers 1 en 2 lees, dan sê die Here daarom dan terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring, hoor en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. En nou sê hy, wat sê hy? Die oog gefestig op Jesus, ons leidsman en ons voleinder, watterwille van die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het en die skande verag het. So wat sê hy? die woord van die Here vir jou en vir my. Hy sê dat in hierdie gedeelte het Abraham 'n keuse gemaak en hy het vorentoe beweeg. Vers 7 sê daarop verskyn die Here aan Abraham en sê, dis nou Genesis 12. Aan jou nageslag sal ek hierdie land gee. Toe bou hy daar 'n altaar vir die Here wat aan hom verskyn het. Abraham wag op die Here. My eerste tree in die geloof is 'n verhouding met die Here. Ek wag dat die Here met my praat. Die altaar wat Abraham gebou het, spreek daarvan van 'n lewe wat oorgegee is aan die Here en dit vind ons in vers 7. En nou kom ek en nou sien ek die wonderlike hoogtepunte in Abraham se lewe. Vers 8 sê, kom ek lees dit vir jou. En daarvandaan het hy verder versit na die gebergte oos van Bethel en sy tent opgeslaan tussen Bethel aan die weste en Ai aan die ooste kant en daar vir die Here 'n altaar gebou in die en die naam van die Here aangeroep. Wat gebeur? Abraham het hoogtepunte in sy lewe gehad. Vriende, in my lewe as ek na my lewe terugkyk, dan sien ek die hoogtepunte Dan sien ek die tye wat die Here op 'n wonderlike manier in my teenwoordigheid gekom het. Ek dink aan die dag toe die Here my gered het. Ek dink aan die dag toe die Here my gesond gemaak het. Ek dink aan die dag toe die Here my kom besoek het en vir my geroep het en vir my gesê het: "Johan Boot, ek wil hê jy moet in voltydse diens vir my gaan." Daar is hoogtepunte in 'n mens se geestelike lewe en so was dit in Abraham se geval ook 'n hoogtepunt. Maar kom ek vat vir jou. Weet jy wat is die gevaarlikste plek in 'n mens se lewe? Dis nie wanneer jy down voel nie. Dis nie wanneer wanneer dit vir jou voel die hele wêreld gaan om jou te verkrummel nie. Nee, die gevaarlikste plek vir 'n mens om te wees is op die hoogtes. Waar ek geestelik voel ek is wonderlik op 'n hoogtepunt in my geestelike lewe. Ek vat vir jou na 1 Korintiërs 10 vers 11 tot en met vers 13. Brood uit die Bybel. 1 Korintiërs 10 vanof die 11de versie sê maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het hoor nou daarom wie meen dat hy staan moet oppas dat hy nie val nie vers 13 sê geen versoeking het julle aangegryp nie behal behalwe behal 'n menslike nie maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie Abram, jy is 'n wonderlike man. Abram, ek beny jou geestelike lewe. Abram, ek wil soos jy die Here volg en ek wil die keuses maak en ek wil in gehoorsaamheid wil ek weggetrek en ek wil die seënings van die Here wil ek ervaar. Maar Abram, jy is op 'n gevaarlike plek. Jy is op 'n hoogtepunt in jou geestelike lewe. En dit bring my by die tweede gedagte. En dis die eerste tree van ongehoorsaamheid. Alles lyk goed in Abraham se lewe. Weet jy wat? As jy Mosambik toe gaan of na een van hierdie plekke toe, dan kom daar 'n muskiet en een van daardie muskiete byt jou. Net een muskiet wat jou byt, maak dat jy malaria kry. Jy's nie bewus van daardie byt nie, maar later aanhou kom jy agter daar's iets fout. En net so is daar een probleem in 'n mens se lewe as ek een ongehoorsaamheid teenoor die Here maak dat ek val. Baadun Abraham, dit lyk alles baie goed. Op die oop oog af lyk dit baie goed, maar kom ek lees vir jou Genesis 12 vers 9. Genesis 12 vers 9 sê: Daarna het Abraham alverder na die suidland weggetrek. Vir jou en vir my lyk dit nie verkeerd nie. Maar hy gaan nie Kanaan toe nie. Hy trek langs die land trek hy verby. Abram raak nie daaroor ongeret nie, maar dis 'n ongehoorsaamheid van Abram se kant af. Hoekom? As jy nou vers 10 gaan lees, dan kom dit vir ons by die rede. Genesis 12:10 sê: Hy sê en daar was hongersnood in die land sodat Abram na Egipte afgetrek het om daar as vreemdeling te vertoef, want die hongersnood was swaar in die land gewees. Sien jy wat gebeur? Hongersnood. Ek vra vir u, sien u iewers te vir Abraham bid? Sien u iewers te vir Abraham by 'n altaar? Sien u iewers te dat die Here vir Abraham sê: "Luister Abraham, weet jy, jy gaan nou 'n bietjie swaar kry met my maat en ek dink as 'n bietjie tyd vir jou om bietjie na Egipte land toe te gaan. Ek sien dit nêrens nie. Nee, Abraham is ongehoorsaam. Wat is die maklikste? Om opdraande te loop of om afdraande te val? Wat gebeur die vinnigste? Ek het die voorreg gehad om daarna na Walvisbaai toe te gaan by Deyn 7. Deyn 9 was Deyn 7. Maar daardie hoë duin wat 'n mens opklim. Weet jy wat se stryd is dit om daarbo uit te kom? En as jy bo is, is dit so maklik om van daar af af te rol onder toe. En dit was met Abraham se lewe so gewees. Ek wil hê u moet sien die geweldige trauma van hierdie man. Hy trek Egipte land toe en daarna gaan sy lewe loop dit 'n afdraande pad. Ek gaan dit nou vir jou lees en dat jy nou mooi sal sien en dat jy vir die Here sal sê Here, ek wil nie hierdie gedeelte van Abraham se lewe wil ek nie navolg nie. Daar staan vir my in vers vers uh ek is nou nie die verkeerde plek. Genesis 12. Genesis 12 vanaf die 11de versie sê en toe hy op die punt staan om Egipte in te trek, het hy met sy vrou Sara hy gespreek. "Kyk, ek weet dat jy 'n vrou is baie mooi van aansien en as die Egiptenaars jou nou sien, sal hulle sê, dit is my vrou en hulle sal my doodmaak en jou laat lewe." Kyk na die vleeslikheid van Abraham. Kyk na die vrees in Abraham. God is nie teenwoordig nie. Abraham waar het dit begin? Maar jy ongehoorsaamheid deur te sê ek gaan nie trek na waar God gesê het ek moet nie ek gaan so 'n bietjie 'n ander paadjie gaan ek kies. En nou raak dit al erger. Dit raak buite beheer. Nou moet hy begin leuns vertel. Johannes 8 vers 44 sê dat die duiwel is 'n leenaar. Hy's 'n mensemoder. Hy probeer om mense se lewens te verwoes. Net een sonde in my lewe en die duiwel kry my in die hande en ek loop op 'n verkeerde pad en ek loop weg van die Here af. Vriende Als ons na die woord van die Here kyk, dan lees ek baie uitdruklik dat die Here as jy nou jy, jy kan Jesaja 59 vers 1 en 2 gaan lees. En Jesaja 59 vers 1 en 2 sê julle ongeregtigheid het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God en dit maak dat die Here jou nie kan hoor nie. So met ander woorde, wat sê dit vir jou en vir my? Een ongehoorsaamheid maak dat daar 'n skeiding tussen my en die Here is. En nou hoor ek nie meer die stem van die Here nie. Nou begin ek my eie planne te maak. Ek raak nie ongered nie. Ek raak nie verlore nie. Ek raak ongehoorsaam en ek loop 'n pad wat die Here in wie wil hê wat ek en jy moet loop nie en nou wil ek afsluit ek sien ons tyd het vinnig verbygehardloop maar ek lees vir jou die laaste gedeelte in Genesis hoofstuk 12 Genesis 12 kom ons en nou lees ons en ook die forte van Farao het gesien en haar by Farao geprys en die vrou is na die paleis van Farao geneem en hy het hy het ge, goed gedoen aan Abraham om haar ontwil sodat hy kleinvee en beeste en isoslawe en slavinne eselinne en kamele in besit gekry het en nou vers 17. Vers 17 sê maar die Here het Farao en sy huis met groot pla besoek. Luister, ek moet klaar maak. Soveel waarhede wat ek nog hier uit kan deel. Jy kan die Bybelstudie kry, Bybelstudie stuk en dan kan ek dit per e-pos vir jou stuur en dan kan jy die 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 res van hierdie waarhede kan jy daarop bestudeer. Maar hoor mooi. Once caught, no escape. As die Here jou eenmaal gegryp het, as jy eenmaal die keuse gemaak het vir die Here, sal God jou nooit alleen laat nie. Jy kan in die wêreld gaan ingaan. Luister. Jy sit voor die televisie En jy's miskien daardie man wat die Here gedien het, die keuses gemaak het en jy en jy en jy weet van wonderlike hoogtepunte. Jy weet hoe die Here met jou gewerk het. Jy weet die pad wat die Here met jou geloop het. Maar daar was iewerste wat jy ongehoorsaam was. En nou kom die Here en hy sê kom terug. Kom terug. Maar God, God is hier. En hy steek sy hand na jou toe uit. En hy sê ek wil jy het dat jy met die treë van hierdie geloofslewe van jou vorentoe saam met my loop. In die volgende boodskap gaan ons kyk die prys van geloof die dierprys van geloof die krag van geloof die posisie van geloof die gebed van geloof soveel wonderlike waarhede in ons geestelike lewe is om oorwinning in ons geestelike lewe te kan hê in ons geloofslewe nou het jy die keuse 100 jaar lank het Abraham in die geloof gelewe hy was nie volmaak nie maar hy het God vertrou wil jy nie vandag terwyl jy net toevallig vir die televisie is vir die Here sê Here of een van twee dinge. Ek wil die eerste tree neem in die geloof en ek kom na u toe. As jy wil ek tree, ek stuur dit vir jou aan. As jy saam met my wil bid, bel my. Die nommer verskyn op die skerm. As jy wil terugkom na die Here toe, bel my. Stuur vir my 'n e-pos. Ek sal graag met jou kommunikeer. Die boodskappe is hier vir jou om jou te kan help. Brood uit die Bybel vir jou in jou geloofslewe. Mag God jou help en mag God u sien. Ek groet u tot volgende week baie dankie totsiens